Goeienaand, baie welkom in ons gebedsgeleentheid. Het is woensdag aand, en ons gaan vanavond oor een baie bekende onderwerp met mekaar een paar gedagtes wissel, en dit het te maak met afgode. Lees dit saam met wat in 1 Johannes 5 vers 21 staan. My kinders, bewaar julleself van die afgode. En Johannes beklemtoon hier wat die Here so dikwels in die skrif vir ons opdracht oorgee. Jy onthou nog die tragische verhaal van Israël, wat hulle afgod gemaakt het in Exodus 32, toen die gouden kalf gemaakt. En dit was een waarschuwing voor al die komende geslachten, dat het die Heerse volk was, niet die heidene nie, wat die gouden kalf gemaakt het. Hulle wou een plaasvervanger gemaakt het, wat hulle kon zien. Het is interessant dat archeologen voor ons vertel, in elke cultuur deur die geschiedenis was daar afgode. Mense het een begeerte om een afgod te maken, klein goede, beelkies. Het is alsof daar een begeerte in mense is, om mense of dinge in voorwerpe van aanbidding te kan verander. Johannes het hierdie gevaar goed geken. Dis waarom hy hierdie brief eindig met hierdie woorde. My kinders, bewaar julleself van die afgode. Nou in Deuteronomium 4 vers 15 en 16 lees ons, pas op, die lewe is vir julle op die spel. Moenie julle eie ondergang soek deur julle afbeelding as 'n afgodsbeeld te maak nie. Kyk 'n bietjie, die Bijbel sê die lewe is vir jou op die spel. Jy gaan jou eie ondergang soek as jy so iets in jou lewe begin vashou. Waarom? Ek noem vir jou so drie redes. Afgode stel jou altyd teleur. 'N baie bekende Japaneese keizer wat oor Japan geregeer het in die laat 1500s. Hy het opdrag gegee dat hulle 'n kolossale beeld van Boeddha sou maak vir heiligdom in een van die bekende stede. Dit het 50.000 mense 5 jaar geneem om daar die beeld te maak. Maar die beeld was skaars voltooi, toe kom 'n aardbewing, en die hele dak van daar die heiligdom in mekaar geval, en die beeld was flenters. In sy woede het daar die keizer sy boog en pijle uitgepluk, dit op daar die groot beeld afgeskiet. Hy het gesê, baie duur beeld het ek jou hier gebouw, jy kan nie eens na jou eie tempel kyk nie. Jy sien, afgode beloof altyd baie meer as wat hulle kan gaan doen. In Jeremia 10 vers 14 tot 15 staan, dan staan elke goudsmid verleë met sy afgodsbeeld, want sy beeld is bedrog, daar is geen lewe in nie. Elke keer wat jy enige mens, enige saak, enige produk in die plek van die Here plaas, enige oomblik wat jy dink dit gaan jou probleme oplos, gaan jy baie teleurgesteld wees. Donald Gray Barnhouse was 'n bekende Amerikaanse predikant. Hy het een keer met iemand 'n gesprek gehad na 'n aandiens. Die persoon het gesê, sy wil graag deur Jesus volg, maar sy wil ook graag bekend wees. En toe het sy gesê, as ek het nou gemaak het op die filmskerm, dan gaan ek deur Jesus kom volg. Barnhouse het toe 'n sleutel uit sy sak uitgehaal, en daar was 'n posbusie wat daar naby gestaan het. Hy het so krap op die posbus gemaak en gesê, dis wat die Here vir jou gaan toelaat om te doen. Jy gaan net so die raak, die bokant van sukses gaan jy voel. Hy gaan jou nie toelaat om naby genoeg daaraan te kom nie, want hy laat nooit sy kinders enige iets anders as homself eers te stel. Jare later het hy daar die meisie weer ontmoet, en haar woorde was, afgode sal jou altyd teleurstel. Maar as 'n tweede rede, en dit is dat afgode wil jou meesleur. As jy nie oppas nie op jou einde, dan beheer dit jou lewe. In 1 Korinte 12 vers 2 staan, julle weet dat toe julle nog heidene was, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Jy sien, hierdie gedeelte sê, daar's twee onvermijbare effekte, as jy iets meer as die Here lief het. Die eerste is, dit gaan jou meesleur. Gaan jou blindelings meesleur. Jy sien, die woord wat ons het vir afgode vandag, is afhanklikheid, verslawing. Uiteindelik gaan het jou lewe vernietig, want as jy iets liever het as vir die Here, dan kom dit in daardie plek. Mense sê, maar ek kan enige oomblik daarmee ophou. As jy vraag natuurlik, nou, hoekom doen dit nie? Kan jy sien, dit gaan jou lewe domineer, dit gaan jou aftrek. 'N tweede belangrike saak wat hierdie gedeelte sê, jy word meegevoer. Jy verloor jou perspektief.
iets kry plek in jou leven wat aan die Here moest behoort het. Hoe baie mense het nie al met die valse belofte van bevordering. Daar kom hulle eie familie verwaarloos op een belangrike fase in hulle kinderse leven. Of vir die belofte van roem of beroemdheid, het hulle een compromis gemaakt oor integriteit, of om winst te maak, een geldelike motief, het hulle oortuigings by die deur uitgegooi. Die Here sê, as jy nie oppas nie, daar die afgod, enig iets wat jy meer lief het as vir die Here, gaan maak dat jou waarde stelsel verloor, dit gaan jou meesleur, dit gaan jou domineer, jy sal dit nooit besef het nie, maar gaan kyk maar, hoe daar die sake mense lewe oorheers. Dat is die derde belangrike ding, en dis dat afgode jou verander. Jy verloor daar die uniekheid wat die Here vir jou in gedagte het, want jy word soos dit wat vir jou die belangrikste is. In Psalm 115 vers 8 staan, wie hulle maak en op hulle vertrou, sal net soos hulle word. Jy sien, ons maak die afgod, maar op die ou einde maak die afgod ons. Jy word soos dit wat jy eerste stel in jou leven, en daarom is het so goed om daar die plek vir die Here te reserveer. Anders gaan jy achterkom wat die waarheid hiervan is. By geleentheid het 'n ryk jong man na die Here Jesus gekom, en hy het gevra, wat moet ek doen om 'n ewige lewe te beerwe? En dan sê die Here Jesus, gaan en verkoop alles wat jy het, gee dit vir die armes, kom dan en volg my. Dis interessant, dat vir niemand anders het die Here Jesus dit ooit gesê. Hy het vir iemand gesê, waarom? Want Jesus het geweet wat was die afgod in sy lewe. Hy het reguit in die kern van die saak toegegaan, en gesê, jy het 'n ander God in jou lewe, en as jy regtig vir my wil volg, gee dit op, kom dan en volg my. Wees gewillig om alles te laat gaan, sodat ek kan eerste wees in jou lewe. Hierdie man het die koste opgetel, hy het besluit, dis nie die moeite werd nie. Hy het weggedraai, hartseer, hy het nooit teruggekom nie. Kom ek vraag jou vanaand, wat moet jy opgee? Wat is dit wat jou terughou, sodat die Here regtig die eerste plek in jou lewe het? Miskien wil jy nie daar die verhouding laat gaan nie. Jy weet, dit is nie reg nie, maar ek wil dit nie laat gaan nie. Miskien weet jy, dit is 'n gewoonte. Ek wil dit nie laat gaan nie, en ek hou aan daarin, ek hou vast daarin. Hoor mooi, dit is 'n afgod. As die Here vir jou sê om iets op te gee, en jy kan dit nie laat gaan nie, hoor mooi, dan hou jy nie die afgod vast nie. Die afgod hou jou vast. Afgode gaan jou aftrek, jou domineer, jou teleerstel, uiteindelik Godse bedoeling met jou lewe vernietig. Daarom sê die Here vir jou eie beswil, moenie iets anders die eerste plek in jou lewe laat kry nie. Gee dit vir my. Wat 'n prys betaal ons, as ons vashou aan ons afgode? Weet jy wat het Jona ontdek? Kyk bietjie wat sê hy in Jona 2 vers 8, as hy daar in die binnenkant van die vis is. Die wat op nuttelose afgode vertrou, verlaat hom wat liefde aan hulle betoon. Wat 'n ontdekking het Jona nie gemaak nie. Wat was die afgod in sy lewe? Dit was hy self. Hy wou die eerste plek hê. Daarom sê die Here, aanbid vir my, niemand anders nie. Aanbidding beteken, ek gee my hoogste liefde en toewyding aan die Here. Net die Here verdien dit. Geen ander persoon, 'n beroep, 'n stopwerk, 'n gewoonte, kan die plek neem wat Jesus in moet neem nie. Kyk, mense het 'n paar motiewe waarom hulle afgode oprig. Dink 'n bietjie, hoekom sal mense van God 'n beeld maak? 'N vorm waarvoor hulle kan buig. Jy sien, as ek die Here 'n beeld van hom kan maak, dan kan ek hom op plek sit, soos in die kerk, of ek kan hom 'n beeldjie maak, of iets om my nek hang, en dan weet ek presies waar hy is. Want ek wil hom nie altyd by my heen nie. As ek hom nie by my wil heen nie, dan los ek hom nie daar. So ek het my plekkie waar ek hom kan plaas. Ek maak dit die deur toe. Dan kan hy nie sien wat ek doen nie. Dit laat my so baie beter voel. Ek wil nie die Here moet oral saam gaan nie. Nee. Ek wil nie met alles sien wat ek doen nie. Maar hy doen. As ek vir die Here op my rak kan sit, of in my kerk kan sit, dan kan ek dink, ek het hom onder beheer. Hy is nie oral nie. Hy kan nie alles doen nie. Sien, dit word net vir my gemakkeliker. Ek kan dit bestuur. Ons het die woorde van Genesis 1 vers 27 omgedraai wat sê, kom ons maak die mens na ons beeld. Nou sê ons, kom ons maak God na ons beeld. Dit is baie makkeliker om my beeld van God te verander, as dat ek verander. Soos die Here sê, jy mag nie egbreek pleeg nie.
dan verander ek net my beeld van God. Ek sê, ek dink die Here gee nie om hieroor nie. Baie mense verander hulle teologie, want hulle kan nie hulle levensstijl op 'n ander manier verander nie. Ek en jy wil God soos ons maak. Die Here noem dit afgoderij. Dit is precies waarteen Johannes ons waarsku vanavond. Jy sien, ons wil die Here baie keer in ons lewe hê, maar op 'n manier wat ek hom kan beheer. Ek en jy wil nie die ding met buite beheer raak nie. Ek wil net genoeg van die Here hê sodat hy my kan seën, maar nie dat hy my lewe moet oorneem nie. Eindelijk wat ek wil hê is, ek wil 'n God hê wat ek kan beheer. Ek wil sê, Here, jy skuld my dit. Ek eis dit van u. Ek wil dit by u hê. Maar die waarheid is, jy, die Here is jou en my niks verskuldig. Ons kan hom nie manipuleer nie. Ek wil graag vir jou wys as drie groot voordele. As die Here ons God is. As ons hom eerste stel in ons lewe en die eerste te maak met vervulling. As jy die Here eerste stel in jou lewe, ons praat daarvan dat ons soms die beloning 'n bietjie uitstel en het op die Here se manier doen. Die Engelse praat van delayed gratification. Die Here sê, daar gaan jy iets ervaar, vervulling in jou lewe. Jy het daarvoor gesoek op ander plekke. Hoor hoe sê Psalm 37 vers 4. Vind jou vreugde in die Here, hy sal jou gee wat jou hart begeer. Kyk 'n bietjie na hierdie belofte. Hy sê, as ek my geluk in die Here soek, nie in ander dinge nie, in die Here, dan gee hy vir my wat my hart begeer. Dis 'n waarborg. Die Here sê, kom, beproef dit. Stel my nou eerste. Kom, hê vir my eerste lief, aanbid my, en kyk of ek jy die vervulling vir jou gaan bring, wat jy nog altyd gesoek het nie. So baie mense het al gesê, ek wens ek in my lewe vroeër vir die Here Jesus gegee, want weet jy, ek het op soveel plekke vir vervulling gaan soek, maar dit was die verkeerde plekke. Dis wat Romeine 10 vers 11 vir ons verseker. Niemand wat in hom glo, sal teleurgestel word nie. Dis 'n tweede voordeel, en dit het te maak met vryheid. Die Bybel sê, jy gaan vryheid ervaar, soos jy nie gedink moontlik is, as jy die Here eers stel in jou lewe nie. Jesus sê, as jy my woorde gehoorsaam, sal jy die waarheid ken. Die waarheid sal jou vry maak. Hy sê, as die Seun jou vry gemaak, as hy regtig vry is. Waarom is dit, as ek die Here eers stel, dat ek en my familie vry word? Drie redes. Een, ek hoef nie meer oor die goedkeuring van ander bekommerd te wees nie. Ek wil graag die Here behaag. Ek hoef nie meer die mense rondom my tevrede te stel. Dank die Here, ek leef vir die Here. Hy is nommer 1 in my lewe. Ek wil fokus op wat hy sê ek moet doen, want dit gaan die regte ding wees. Dit laat jou ontspan, dit maak jou vry. Een tweede belangrike ding. Weet jy, dit stel my vry van my verlede. Dink 'n bietjie hoe ek aan jou vergewe. Ons is nie meer skaam oor die verlede nie. Ek is vry in die teenwoordige. Ek het 'n nuwe krag om gewoontes te breek wat ek voorheen nie kon breek nie. Ek is vry in die toekoms. Ek gaan vir ewig saam met die Here wees. Daarom is ek nie bang om te sterf nie. Ek weet waarheen ek gaan. 'N derde belangrike ding is dit ontwikkel my. As ek die Here eers stel in my lewe, kan ek uitkom by my potensiaal. Daardie persoon word wat Jesus vir my lewe in gedagte gehad het. Want jy sien, jy word soos dit wat jy liefhet. As die Gees van die Here in ons werk, word ons meer en meer soos hy. Wat jy ook al gaan lief hê, jy gaan soos dit word. Wat jy gaan aanbid, jy gaan soos dit word. As jy geld lief het, gaan jy baie materialisties raak. As jy jouself aanbid, gaan jy verskriklik selfsugtig word. Dit gaan vir jou huismense moeilik word om met jou saam te lewe. Maar as jy Christus aanbid, hom lief het, dan word ek en jy soos hy. En dis wat die Here wil hê ons moet word. Hy wil ons met die karaktereienskappe van Christus begin vertoon. Die vrugte van sy Gees, liefde, vreugde, vrede. Jy sien, jy ontwikkel soos die Here jou in gedagte gehad het. Jy word dit wat die Here met jou lewe in gedagte gehad het. Kom ons sluit af vanaand en sê, weet jy wat, afgoderij is baie gevaarlik. Want dit maak dat ons iets neem, 'n aktiwiteit neem, 'n persoon neem, en dit in die plek stel wat die Here in ons lewe moet inneem. En die Here wil ons vry maak van al daardie valshede, sodat ons volledig aan hom kan behoort. Dankie jy saam met ons bid, en ek wil graag 12 punte hier op die skerm vir ons plaas. Ek wil hê ons moet bid vanaand vir 'n gees van wysheid, onderskeiding, om die werklikhede te konfronteer, hoe om dit te hanteer. 2, kom ons bid vir reën. Daar oeste sal wees, herstel sal wees in so baie gebiede en gemeenskappe.
Ons bid oor die vuur wat een groot deel van ons land verwoes het. Kom ons bid vir die voorziening van onmiddellijke behoeftes. Jy dink aan beeste en skape wat nie weiding het nie. Kom ons dank God vir die aanbiedinge wat vir behoeftiges inkom. Kom ons vraag vir effectieve koördinering, die toekenning van donaties. Die regering is versoek om hulp en om sekere gebiede tot rampgebiede te verklaar. Kom ons bid daaroor. Kom ons bid vanavond vir ons sendelinge. En dan, kom ons bid die regering en municipaliteit terecht sal laat geskiet. Ek dink ons sien soveel betogings oor diensleverings. Kom ons bid vir die president, die regering, as twee belangrike tekstverse, jy kan dit gaan oplees, Jesaja 1 vers 16 en 17. Kom ons hou op om verkeerd te doen, leer om recht te doen, soek gerechtigheid. Een paar belangrike punt, punt 10, die vijandse strategie huidig in Suid-Afrika is om te verdeel. En kom ons bid dat ons as Christen die verskil sal maak, dat ons ondersteuning sal gee, begrip sal toon, liefde sal toon. Kom ons bid dat een bonatuurlijke ingryping sal kom, dat misverstande, misleiding, verdeeldheid sal verdwijn. Kom ons bid dat daar die eigenskappe van die Heilige Gees van vergifnis, sy vrugte, radikaal in ons leven sigbaar sal word. Dankie, saam met ons bid vanavond, mag die Heere ons gebede neem en dit in 'n krag maak vanavond.